Hoekom maak hy toe daardie verskywing? Die rede hoekom hy daai verskywing was om Christus nadat hy gesê het, "Jy gaan nie my voete was nie. Jy sal my voete nooit was nie." Toe sê Jesus hom, "Jy sal dit nou verstaan." Hulle sal dit nou verstaan nie. Maar dan sê Jesus ook by, jy het geen, as jy my nie toelaat om jou voete te was nie, dan het jy geen aandeel van my nie. Dan het jy geen aandeel aan my nie, want hier wil Christus hulle 'n les leer van homself. Van as jy groot wil wees, dan moet jy die kleinste Klein wees in die wees. koninkryk. Ja. En jy moet julle, hy sê agterna vir hulle, dit is wat julle aan mekaar moet doen, deur mekaar se voete te was. So dis 'n les wat hy vir hulle wou leer. Maar Petrus wil hom nou uit die les uithaal wat Christus vir hulle wil leer en dit was om mekaar se voete te was, want daardeur toon jy jouself as 'n dienaar.